Halleluja, die Heer is goed. Ons praat vanmorgen so voor die dienst en ek sê vir iemand, ek weet nie hoe kan mense aangaan in hierdie tyd sonder om God te hê nie. En saam met dit wil ek net sê, wat 'n voorreg is dit wat ek en jy het om God, 'n lewende God te dien. Amen. Hy is die anker, hy is die hoop, hy lewe. Ons dien 'n lewende God en dit maak 'n groot verskil. En mag God ons in hierdie tyd gebruik, my broer en my sis, amen, dat sy lig deur ons skyn en dat ouens hoop in ons lewens kan sien. Ek sê al hoe meer en meer gaan mense begin vra, maar wat is dit in jou lewe? Hoekom is jy anders? Hoekom is daar hoop in jou lewe? Hoekom is daar 'n blink in jou oë terwyl om ons verloor mense hoop? En mag die Here ons meer en meer gebruik in hierdie tyd om 'n getuie te wees van die hoop Jesus Christus. Amen. Want dis die anker. En ons praat al baie daaroor, dat ons glo hierdie gaan 'n tyd wees wat God herlewing gaan bring in hierdie land en in die wêreld soos ons nog nooit gesien het nie. Amen. Ek glo dit met my hele hart en my broer en my sis, as ons ons onsself as 'n gemeente, maar ook individueel reg positioneer, gaan God vir my en vir jou gebruik soos ons nog nie eers kon droom nie. Amen. Mag het so wees. Nou, ons praat vanmôre oor hoop, hoe om gefokus te bly en hoe om sterk te eindig en Dis 'n woord wat al vir 'n tyd lank in my hart draai, so bietjie met pastoor Cornelis daaroor gepraat, 'n tyd terug. En ek het so tyd terug, paar weke, seker 3-4 weke, kan al bietjie meer wees, 'n onderhoud gekyk wat iemand met Dr. James Dobson gehad het. Nou vir die van julle wat nie weet nie, hy is 'n baie bekende Christen sielkundige in die wêreld, groot impak gemaak, van die ouens het op 'n stadium gedink, hy is van die mees invloedryke evangeliese leiers in Amerika gewees en groot impak gemaak in die hele wêreld. Hy is nou al in sy 80's en hulle het hierdie onderhoud met hom gehad. En aan die einde van die onderhoud vra die persoon wat die onderhoud met hom gevoer het, "What is the one piece of advice that you want to leave the audience with?" En hy kyk die ou so, hy sê, "Finish strong." En toe verduidelik hy, toe sê hy is nou al in sy 80's, en hy sê, ek moet nog steeds na myself kyk, want ek kan nog steeds val. En hy gaan aan om te verduidelik, hy sê, soveel ouens begin goed, en soveel ouens hardloop vir die Here, en soveel ouens doen great dinge vir die Here. Ergens along the line, ergens in hierdie reesie, struikel hulle en hulle val, of hulle aandag word net afgetrek, en hulle eindig nie sterk nie. My so gebles, 'n man wat 'n groot impak gemaak het oor die hele wêreld, in sy 80's, en die punt wat hy wil maak en wil tuisbring is, finish strong. En ek glo dis God se hart vir my en vir jou. Ek dink, baie van ons wat hierso sit, het uitdagings. Ons leef in 'n tyd wat, waar al klomp uitdagings die hele tyd deur die media na ons toe kom, die ekonomie, ensovoorts, en wat ek ervaar is, dat baie van ons is so bietjie uit ons ritme uit. Ek het self atletiek gedoen, middelafstande toe ek op skool was, en die slegste wat met jou kan gebeur is, as jy uit ritme gegooi word, of as iemand jou pootjie, en jy val, en jy moet weer opstaan, of iemand stamp jou, want jy is uit jou ritme uit, en is in daai tussenpose, wat jy so bietjie uit ritme gegooi word, of jy struikel, wat baie keer 'n wedstryd, of 'n wedloop eerder gewen kan word of verloor kan word. En toe ek oor hierdie goeters nadink, toe dink ek aan daai skrif van Galasiërs 5 vers 7, waar Paulus skryf, en hy skryf vir die Galasiërs, julle het so goed gehardloop, julle het 'n great wedloop gehad, wie het voor julle ingesny, wat keer dat julle nou gehoorsaam is aan die waarheid. En ek glo die woord van vanmôre, wil die Here gebruik, dis waarvoor ek in geloof staan, in jou en in my lewe, dat ons nie fokus sal verloor nie. En al het ons 'n bietjie toegelaat, en ek is ook 'n mens, ek raak ook angstig oor hierdie goeders wat ek sien, al het ek en jy so 'n bietjie toegelaat, dat ons 'n bietjie struikel miskien met van die nuus wat na ons toe kom, en dat ons fokus so 'n bietjie verloor word, of miskien was van die aanslae en die goed wat jy beleef het in hierdie laaste maand of twee, baie intens gewees, maar glo die Here wil kom vanmôre, en hy wil ons in die gees kalibreer. Alright, bietjie hier na toe, bietjie daar na toe, bietjie hier bietjie stel, daar bietjie stel, sodat ek en jy gefokus vorentoe kan beweeg
that we can finish strong. Nie een van ons weet hoe lang ons resies is nie. Maar die belangrike is dat ek en jy sterk sal eindig. Zodat als ons voor God eendag staan, dat hij naar jou kan kijken, Marieke, Marius, elkeen van ons, James, ons in die oog kan kijken en sê, well done, goeie, getrouwe diensknecht. Oor min was jy getrouw, die resies wat jy moes hardloop, het jy voluit gehardloop, jy het sterk geëindig. Amen. So kom ons vertrouw die Here dat hij dit gaan doen in ons midden vanmorgen. Nou, ek wil die woord of die preek baseer op een ding wat ek gekyk het, een dokumentair wat ons gekyk het, wat ek gekyk het so tyd terug oor hoe die brein werk. Just you and me, bly net met my. En hierdie dokumentair het gegaan oor hoe die brein werk, maar spesifieke snit in dit het gegaan oor die Amerikaanse weermacht, hoe hulle opleiding gee vir hulle spesmagte. En soos julle weet, spesmacht opleiding is geweldig intens, weet, nie net fysisk nie, maar ook in termen van jou focus, weet hoe jy moet dink. En daar is een specifieke toets, wat baie van die ouwens, wat dier hierdie opleiding gegaan het, wat hulle uitval. En hierdie toets is, hulle vat al hierdie ouwens wat in opleiding is, en hulle trek vir hulle scuba goed aan, weet, duik toerusting, en hulle gooi hulle in hulle swembad, een diep swembad, en hulle moet daar bly vir, ek weet nie, uur of twee of drie, ek weet nie, Judah, kan jy onthou, lang tydperk. Ok, lang. En op 15 het jy die voorreg om jou pa te korrigeer, en dit is heeltemal reg. En wat dan gebeur, die instrukteurs kom, en terwyl die ouens onder die water is, ruk hulle die suurstofpyp uit, of hulle kom of hulle knoop die suurstofpyp, of hulle ruk jy ou se masker uit. En een van die grootste vrese en angs in 'n mens se lewe is om nie suurstof te hê nie. En dan wat gebeur is, weet die ouens moet dan planne maak, maar baie van hulle raak so angstig en hulle verloor hulle fokus dat hulle dan opgaan en die oomblik as jy opgaan om suurstof te kry daarbo, dan is jy van die kursus af. So wat hulle toe gedoen het is, hulle het 4 tegnieke wat hulle vir daai ouens geleer het. Hoe om kalm te bly, hoe om gefokus te bly en hoe om sterk te eindig. En hoe meer ek daaroor dink, hoe meer dink ek, ja, maar hier is eintlik sulke skrifwaarhede. Weet, baie keer sien ons waarhede wat ouens in die wêreld gebruik en is suksesvol, maar dit kom eintlik uit die skrif uit. En ek gaan dit met julle deel en ek gaan deel uit die woord uit en ek glo as ons hierdie 4 waarhede toepas in hierdie tyd wat die versoeking daar is om ons fokus te verloor, wat die versoeking daar is om van koers af te gaan, en ons begin het toepas in ons lewe, kan die Heer ons help om gefokus te bly en om sterk te eindig. Is dit reg? Is julle reg? Right. Nou, ek gaan die 4 so vinnig noem vir die van julle wat notas maak. Die eerste een is fokus op 'n eindpunt. Fokus op 'n eindpunt. Die tweede ene is spreek waarheid oor jouself. Spreek waarheid oor jouself. Die derde een is routine. En die vierde een is asemhaling. Het julle dit? Right, so kom ons begin met die eerste een. Fokus op die eindpunt. So wat hulle vir hierdie manne leer wat in hy spesmag opleiding is, ons skryf vanmorgen so 'n bietjie spesmag opleiding in die gees, is hulle het hierdie ouens geleer, as julle daaronder is en besig is waarmee julle besig is en julle word getempteer, fokus op 'n positiewe eindpunt. Jy gaan uit die swembad uitkom en jy sien hoe jy jouself suksesvol, jy het hierdie toets geslaag en jy gaan deur. En dit het my laat dink aan Hebreërs 11 en ons het al voorheen baie daaroor gepraat, maar kom ek lees dit. Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Vers 13, in die geloof, en dan praat hy oor al hierdie geloofshelde, pastoor Cornelis het ook daar oor gepraat, paar keer hierdie afgelope tyd, so in die geloof het hulle allemaal gesterwe, sonder om die belofte te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien, en geglo, en begroet, en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op die aarde was, want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle vaderland soek. So wat sien ons hierso?
Ons sien manne in die geloof wat goed gesien het in die toekomst, profeties, oor wat die einde gaan wees, wat God vir hulle gewys het. En dit, Pieter het geloof in hulle gewek. Dit is nie waar het eindig nie. Nou, ons het baie daarover gepraat, tyd terug het ek ook gesê, vir die eerste keer het dit vir my oopgegaan, dat daar 'n direkte korrelasie is tussen dit wat jy in die gees sien, profeties wat God vir jou wys, en die geloof wat jy op hierdie stadium in jou lewe het. God wys vir jou iets en hy wek in jou 'n geloof dat dit moontlik is, the power of possibility wat hy vir jou wys, gaan realiseer. Nou, dit stop nie daar nie, vers 32, hoor mooi, sê, en wat sal ek nog meer sê? Want die tyd sal my ontbreek as ek van Gideon en Barak en Simson en Jefta en David en Samuel en die profete sou verhaal. Want deur die geloof koninkryke oorweldig het, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verskry, bekke van leeu's toegestop, die krag van vuur uitgeblus, die skerpte van die swaard ontvlug, hoor mooi, krag uit swakheid ontvang het, dapper gewees het in die oorlog, leers van vreemdes op die vlug gedryf het. So ek vraag vir jou, wil jy vanmôre krag uit swakheid ontvang? So miskien sit jy hier vanmôre en jy voel swak. En dis okay. Die Here sê vir jou vanmôre, jy het die vermoë om krag uit swakheid te ontvang en om dapper te wees. So my broer en my sis, wanneer God profeties vir jou en vir my 'n woord gee en hy wys vir ons wat moontlik is in die gees, ontvang ek en jy geloof hier en as ware kom die toekoms wat God vir jou wys en het infiltreer die hier en die nou en het beïnvloed hoe ek en jy onsself op hierdie stadium kan hanteer. Dis presies die punt in die boek van Habakuk. Alright? Habakuk gaan daar oor, hy skree, Here, ek skree geweld, ek sien al hierdie goed om my, alles val uit mekaar uit, en dan in hoofstuk 2 sê hy, maar ek sal op my wagtoring gaan staan, en ek sal kyk om te speer, om te sien wat u vir my wys. Hoekom sê hy dit? Want hy weet, as ek en jy 'n woord van God het, as ek en jy 'n openbaring het in die gees van wat moontlik is deur God, beïnvloed dit hoe ons onsself hier en nou, op die 2 Augustus 2020 hanteer. Ek wil vir jou vra, my broer en my sis, wat sien jy in die toekoms? Nou, as ek vir jou vra, wat sien jy oor jou finansies? Wat sien jy oor jou besigheid? Wat sien jy oor jou werk? Wat sien jy oor die toekoms van jou kinders in hierdie land? Wat sien jy oor die ekonomie? Wat wys die Here? Wat is die woord wat God vir jou gegee het? Heel in die begin van hierdie lockdown het ek 2 dagwoorde gehad en die Here het my sommer lekker kom vasvat daar. Want al hierdie goeters het hier begin opwel in my, al hierdie emosies, julle weet mos. En die Here het vir my 2 goed gesê. Die eerste dag voor het gegaan oor nummerie 13, oor die verspieders wat teruggekom het, en julle weet, groot klomp van hulle het gesê, nee, die reus is te groot, en sovoort, ons is so sprinkaan hulle in die oë, en Joshua en Caleb het gesê, die reus is ons kos. En dis asof ek ervaar het dat die Heilige Gees my vra, wat gaan jy glo? Wat gaan jy glo oor die toekoms wat God vir jou het in hierdie tyd? En die tweede ene was, ek dink is 2 Konings 7, waar die Assyriese leer om Jerusalem was, en daar was ook hongersnood gewees in die stad, en daar was 4 melaatses gewees, pastoor Cornelis het ook daarover gepraat, 4 melaatses buite gewees. En hulle het toe gesê, ag wel, ons is in elk geval melaats, ons is in elk geval het in die situasie, kom ons gaan kyk en toe hulle daar kom, toe die hele Assyriese leer weggevlug, en alles net so gelos, kos, klere, al die besittings en als, en hulle toe het ingegaan na die stad toe, en die ouens wil eers nie geglo het nie, hulle het 'n besending uitgestuur, en, maar net voor dit, het hulle na die profeet toe gegaan, en hulle het vir die profeet gevra, maar wat gaan gebeur, en die profeet het gesê, môre hierdie tyd, sal, ek weet nie, dit en dit verkoop teen hierdie prys wat amper onmoontlik was. En iemand het gelag. En die profeet het gesê, omdat jy gelag het en het nie geglo het nie, sal jy dit nie sien nie. En in daai proses het hulle uitgehardloop en uitgestorm en terug te gekom en daai ou wat het nie geglo het nie, het dood gegaan. En wat ek ervaar het, wat die Here vir my gesê het, is, God can change a situation in a day. In 'n dag kan hy dit verander. Maar weet jy, wat gaan jy glo
oor wat die uiteinde van hierdie ding gaan wees. So my broer en my sis, ek glo, is een sleutel wat God in ons midden vir ons gee, is jy moet intrek by God om te hoor oor jou besigheid, om te hoor oor jou familie, om te hoor oor hierdie land, en jy moet vashou aan hy woord, want dit is wat God wil gebruik in hierdie midden, sodat dit daai profetiese woord infiltreer en jou op 'n sekere manier positioneer in hierdie tyd. Amen. Reg so. Fokus op 'n eindpunt. Die tweede ene is spreek waarheid oor self. So ek wil vir jou vra, hoeveel keer of hoeveel woorde in 'n minuut praat jy met jouself, dink jy? Party ons sal sê baie, want dis ten minste intelligente geselskap. Baie, ons praat baie met onsself, die hoeveelheid, ek dink hulle praat van 400 woorde plus, wat jy met, jy kan net 140 tot 160 woorde met jou mond praat, maar jy praat baie meer woorde in jou kop met jouself. Nou ek wil vir jou vraag, as 80% van die woorde negatief is, jou simpel, jou idioot, ach nee, kyk wat doen jy nou weer, en so voor waar gaan jy eindig? Jy gaan nie op 'n goeie plek eindig, nie, en een van die eenvoudige goed, wat hulle vir die spesmagte geleer het, is, praat positief met jouself, praat positieve dinge, dit klink so eenvoudig, maar die klein verandering keer, die manne gehelp om deur die geweldige toets te kom, om positief van die ander kant uit te kom. Nou, ek wil herhaal, pastoor Cornelis het die tyd terug gepraat oor liefde vir self, en ek gaan net weer Matteus 22 lees, en as u die preek gemis het, asseblief, ek dink regtig, dit is 'n woord in seisoen, gaan kry dit, het was so 2-3 weke terug, so Jesus antwoord om, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, met jou hele siel, en met jou hele verstand, dit is die eerste gebod, hoor mooi, en die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. As jy nie jouself lief het nie, hoe gaan jy jou naaste lief hê? Ek wil het verder vat, ek sê, as jy nie Godse woorde oor jou keilip glo en praat in jou kop, watse woorde praat jy dan oor jouself? Baie keer, ongelukkig, in my lewe en in jou lewe praat ons dan wat die vyand vir ons sê. Jy is 'n mislukking, jy kan het alweer nie reg kry nie. Woorde van veroordeling, jy is alleen, jy is oorweldig, en baie keer kom die ou vyand, en hy plant hierdie goeitjies so in ons koppe, en hy gebruik ervaringe wat in die verlede gebeur het, wat 'n onderwyser dalk vir jou gesê het, of iemand gesê het, wat self seer gekry het, en hy gebruik, en hy kom roep hierdie goeters in jou op, sodat jy alleen glo, want jy sien die enigste houvas wat die vyand op jou het, as 'n bloedgewaste, geesvervulde kind van God, is as jy sy vuil leens glo, en jy maak 'n deel van jou identiteit. So ek glo in hierdie tyd, ek het hier 'n paar goedjies neergeskryf, gaan kry daai skrifte, my broer en my sis, dat ek en jy, ons is nie oorweldig nie, en ons het nie 'n tekort nie, maar ons is, we grateful, ons is vergenoeg, en ons het genoeg, want God is 'n vader wat vir ons lief het. Ons het nie veroordeling nie, oor die foute wat ons maak, maar ons is vergewe deur die bloed van Christus. Ons het nie vrees nie, maar ons is die appel van God se oog, hy is lief vir ons, hy is 'n goeie vader, en hy sorg vir ons. As jy voel, miskien jy is in mislukking, en jy nie die vermoë nie, wil God vanmôre vir jou sê, deur Christus is jy meer as in staat, om te doen wat jy moet doen. Miskien voel jy, jy behoort nie, en jy is unwanted, jy het nie waarde nie, maar wat God vir jou vanmôre wil kom sê, jy is kosbaar, en jou naam is op sy handpalms gegraveer. Amen. So toe ek deur hierdie stuk gegaan het, toe dink ek aan Jakobus 1 vers 21, miskien moet ek het gegaan lees. Daarom dan doen afstand van alle veiligheid en oorvloed en boosheid, en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord, wat in staat is om julle siele te red. Waarvan praat hy? Die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red, hoe julle dink, hoe julle voel, wat julle besluit. So laat daai woord insink. Laat daai woord, maak jou hart sag, in sagmoedigheid, laat die woord insink, en laat hy inplant, en laat daai wortels groei, en indring in elke facet, in elke kamer van jou lewe. En
dit is wat jy moet praat. Jy sien, baie keer, dink ons, as ons net, ons praat glad nie hier van positive self-talk nie. Ons praat hier, dat jy praat wat God oor jou sê. Want baie keer die gevaar van net, van een humanistische, positieve selfgesprek, is dat jy jouself so opblaas, dat jy soos een ballon word, maar eintlik is daar niks binnenkant nie. Dis nie waarvan ons praat nie. Ons praat daar oor dat ek en jy, Godse woord oor my en jou leven vat. So gaan, ek daag jou uit, ek vraag vir jou, gaan en vraag die Here 5 skriffies, net 5, en skryf het neer oor wat God vir jou sê, JP, wat God oor jou sê. Sefanja 3 vers 17 is 1, en 'n paar, en skryf dit uit en plak het op die spieël, daar waar jy beweeg, op die yskas, waar jy dit kan sien elke dag, en praat dit oor jouself. Amen, is het reg? Ek glo dit is 'n sleutel wat God in ons midde gee. Die derde tegniek is routine, en wat hulle gevind het, hierdie manne wat blootgestel is aan hierdie spesmag opleiding, is dat as hulle onder druk is, en hulle is daar onder die waterpieter, en die instrukteur kom en hy ruk die suurstofpyp uit, of hy knak die suurstofpyp, is dit nie die tyd wanneer jy dan moet probeer uitvind en uitfigur wat om te doen nie. Hy manne is so ingedril oor precies wat jy moet doen. Haal die gasbottel af, kyk of die gasbottel oop is, kyk of die pyp in is in die koneksie, voel of die pyp of daar enige knakke is, maak dit oop, kyk of die koneksie op die masker reg is, sit die masker, haal asem, sit dan die masker op jou kop. Punt 1, punt 2, punt 3, en die routine is al wat hulle moet onthou, so wanneer die druk daar is, gaan hulle net deur die routine. En die routine is so ingedril, dat hulle precies weet wat hulle doen. En toe ek hierdie ding dink, toe dink ek, jig, so baie keer kan ons die lewe so kompleks maak as Christene, en dis juist daar waar die ou vijand kom en hy, Ronel, hy bring uit so op piekje twyfelkie in jou hart, oor is die resep en is die routine van die skrif nou eindelijk regtig die waarheid, en in hy tussenpose gooi ons net van balans af, en ons is van koers af. Wie weet, daar sekere goeders, my kinders gebruik die woord, of studentepartij keer, iets 'n no-brainer. Jy hoef eers daar oor te dink nie, jy hoef nie die wiel oor uit te vind nie, jy hoef nie die formule oor uit te werk nie, just do it! Vooral as jy onder druk is. So daar is een skrif in Hebreërs 5, gaan hom gou-gou lees, dit het my so geseën toe ek het weer gelees het, sê, maar vaste spys is vir volwassenes. Vaste spys is vir volwassenes, wat die geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. Dis wow! So dit beteken die ouens wat in die gees volwasse is, James, is ouens wat in die gewoonte geoefen is, oor en oor en oor en oor en oor, is soos jou tandeborsel. Vir 'n klein kindjie moet jy elke aand sê, ach, Pietie, gaan borsel jou tande. Het jy jou tande geborsel? Môreoggend weer het jy jou tande geborsel. Soos kinders groter word en volwasse word, niemand hoef meer van my te sê, ek moet my tande gaan borsel nie. Ek weet dit. Alright? So, in die kerk dieselfde, in die geest is dieselfde, ons probeer goed so kompleks maak, maar in die geest werk het dieselfde. Weet, daar is sekere goeikies wat ek en jy nou al moet weet, en wat ons net moet doen. Die pastoor hoef ons nie daaraan te herinner nie, en trouwens, hy gaan hierdie skrif gaan aan in vers 6, ach, excuse, hoofstuk 6 vers 1, sê dit, ons hoef nou nie weer terug te gaan na die basiese leringe nie. Julle is ons nou mooi groot, julle moet het ons nou mooi weet. En ons moet net by die routines hou, as die druk daar is, en as die druk nie daar is nie. En ek het 'n paar goed neergeskryf hierso, wat ek glo, net iets 'n no-brainer, ons moet nie daarby bly. Goed soos vergifnis. Weet julle of ek so voel of nie, so daaroor voel nie? As iemand my leed aangedoen het, of ek kwaad is of nie daaroor kwaad is nie, ek vergewe onmiddellik. Iets 'n no-brainer, ek doen dit net, dis 'n routine. Goed soos tiendes. Ek het al hier vertel, weet, wat ek uitgedaag was, ek en Siobhan in 'n tyd wat intens, wat het intens financieel met ons moeilik gegaan het, en wat ons
regtig party maande nie genoeg geld gehad het om kruidenierswaren te koop nie. En wat God ons net uitgedaag het om, bly net getrou om jou tiende te gee. It's a no-brainer. Goed, my broer en my sis, soos moenie die gemeenskap en die samenkomst van die heiliges verontagsaam nie. En ek noem het pertinent, want ons is nou geografisch geskei baie keer deur 'n lockdown tydperk, maar ons het nou die vermoë om by mekaar te kom. Maar weet julle, dis 'n skrifbeginsel, it's a no-brainer, moenie die gemeenskap van die heiliges verontagsaam nie. Kom net kerk toe en kom net sel toe. Dis al of jy so voel en of jy nie so voel nie. Baie keer wil ek ook nie vroeg opstaan nie. Dis nie lekker nie. Maar is gesond en is goed vir my. Goed soos om verbondsverhoudinge te hou met my vrou, om te eer, om die eenheid van die gees te bewaar. Weet julle, mense maak my ook seer. En ons maak mekaar seer. Ons is mense. Maar die Here verwag van ons om die eenheid in die gees te bewaar. As 'n ou jou seer gemaak het, vergewe hom. En as jy moet met hom gaan praat, maak 'n koffie afspraak, ons mag ons nou in koffiewinkels gaan sit, gaan praat daaroor, gaan praat die dinge uit. Ons hoef nie die formule weer uit te werk nie, bly net by die routine, veral as ons onder druk is. En ek denk hierdie punt is veral belangrik nou, want weet julle wat, ons emosies is op, en ons af. En dan wil ons 'n ding doen, en dan wil ons nie 'n ding doen nie. Bly net aan om jou tande te borsel. Moet dit nie probeer uitfigure nie. Bly net by die routine. Amen. En dan die laaste punt is asemhaling. En wat hulle vir hierdie manne geleer het aan die spesmag opleiding is, as jy onder druk is, haal net diep asem. Want suurstof bring, gaan na je brein toe, en dan kan je helder dink, enzovoorts. En toe ek nadat, bykie meer oor het nadink, toe dink ek aan die skrif in Johannes 20, vers 22, waar Jesus sê, dis nadat hy opgestaan het, en aan die disciples verskyn het, vers 22 sê dit, en nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle, en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Het julle geweet dat die woord vir gees en die woord vir asemhaling is dieselfde pneuma? Pneuma is dieselfde vir gees en vir asemhaling. En is my so mooi dat ek en jy in hierdie tyd het nodig to breathe God's spirit. Metafories gesproke nou. Ons het nodig, ek en jy het die voorreg dat God se gees oor ons kom blaas in hierdie tyd. En net voor Jesus dit gesê het, het hy aan hulle verskyn en gesê, vrede vir julle. Ek en jy het die geleentheid om toegang te hê tot die teenwoordigheid van die Heilige Gees, Mariekie. En die salwing van die Heilige Gees kom en hy breek die jukke oor jou lewe en oor my lewe. Die spanning van hierdie situasie en wat omstandighede op jou kom sit, en ek erken, van ons gaan deur intense goed in hierdie tyd. Ek negeer dit nie. Ek kan myself nie, dis van mense, van die mense in ons midde, nie net in ons gemeente nie, maar ook buite, wat nie inkomste gekry het nie, wat 50% inkomste gekry het. Dit is spanning, die situasie sit spanning op ons. Maar my broer en my sis, wat ek vir jou sê, is dat God het jou nie alleen gelos nie. Toe Jesus opgevaar het na die hemel, toe het hy die Heilige Gees gegee. En God se Gees is hier. Soos ons nou praat, is sy Gees hier. JP, sy Gees woon in jou. En daai Gees, wat Jesus uit die dood uit opgewek het, kom waai oor jou. En die salwing van sy Gees is sterk genoeg om die juk van die situasie en van die omstandighede, dat het afgly as gevolg van God se Gees. En ek wil jou aanmoedig in hierdie tyd, my broer en my sis, dat jy sal intrek en sal indrink van die Heilige Gees. 'N Partykeer is dit net nodig, net om in God se teenwoordigheid te sit. En dat sy Gees oor jou spoel, en dat sy Gees oor jou waai. Ek vat in my eie lewe in hierdie tyd, wat ek tye maak,
die tye wat ek op sy gesit het, net om aan God se teenwoordigheid te kom, en waar ek vroeër die dag en die vorige dag geïrriteerd was en gefrustreerd was en kwaad was vir die hond en ongeskik was met die kinders, as ek in God se teenwoordigheid kom, kom God se gees en hy was dit van my af. Ek bid in hierdie tyd dat God se gees sal kom en dat hy sy jou sal wryf, dat al die jukke wat die situasies en wat die wêreld en omstandighede op jou kom sit het, dat het sal afgly, dat die balsem van Gilead oor jou sal wees en dat die lewe sal lig wees ook in hierdie tyd. Ek wil dan afsluit om te sê dat die mooi van die, of die blye boodskap, is dat ek en jy nie gediskwalifiseer is uit die resies nie. Maak nie saak wat gister gebeur het nie. Maak nie saak wat in die verlede gebeur het nie. Deur die bloed van Jesus Christus is vandag een nieuwe dag. Ons kan opstaan en ons kan aangaan. David skryf op 'n stadium, hy sê, selfs al val die regverdige 7 maal, elke keer staan hy op en hy gaan aan. En dis die verskil. Deur die bloed van Jesus is vandag, nou, hier waar ons praat, is een nieuwe begin. En ek glo hierdie goed waaroor ons gegaan het, is sleutels wat God in ons midde gee, sodat jy gefokus kan opstaan, want God se hart is dat ek en jy, that we will finish strong. Dat ek en jy eendag voor God sal staan en dat hy vir elkeen van ons sal kyk en sê, wel gedaan, oor min was jy getrou en oor veel gaan ek jou aanstel. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat U God is wat in ons glo. Nee, nee, dit nie, Here, dat U steeds opgewonde is oor ons lewens, oor dit wat U doen in ons en dit wat U wil doen deur ons. Dankie, Vader, dat U woord is 'n woord wat hoop skep. En Here, ons wil net ons harte kom oopstel vir dit wat U Gees in ons middel wil kom doen. Vader, ek wil bid vir elke persoon wat hoop verloor het, dat U vir hulle in hierdie oomblik sal wys, profeties deur U Heilige Gees, wat is die planne en die drome en die toekoms wat U vir hulle en hulle kinders beplan het. Geef dit vir hulle, Vader, maak het vir hulle oop, die fantastiese toekoms wat U vir hulle het, in hierdie oomblik. Ja, Vader, daar waar baie van ons en ek ook negatief met onsself praat en selfveroordeling toelaat, Here, vergewe ons daarvan, maar Vader, ons kies in hierdie oomblik en ons kies vanmôre om die waarheid van U woord te vat oor wat U oor ons sê. Dankie dat ons geliefd is, dankie dat ons vergewe is, dankie dat ons die appel van die oog is. Dankie Here dat U alles gegee het omdat U lief is vir ons. Vader, baie keer wat vergewe ons waar ons baie keer die lewe so kompleks gemaak het en waar ons kompromie aangegaan het met die formules en dit wat neergelees in die woord. En Vader, ons kies om terug te keer tot die basiese waarhede en die basiese routines wat U neergelê het in die woord. Dankie daarvoor. Dankie Vader dat U het neergelê dat ons U hart in dit kan sien, dat U 'n God van liefde is wat ons net die heel beste vir ons wil gee. Here, help ons om in akkuraatheid net te bly by wat U woord sê en dit nie anders te probeer uitredeneer nie. En laastens Vader, bid ek dat elkeen van ons in hierdie week wat voorlê en hierdie seisoen wat voorlê sal stap saam met die Heilige Gees. Here, ek bid in hierdie oomblik dat U Gees oor elke persoon hierso sal kom waai. O Gees van God, kom en wryf ons met U teenwoordigheid. Ek bid dat die salwing van U o Heilige Gees elke juk in hierdie vertrek op elkeen van ons sal kom breek in Jesus se naam. Dankie vir die teenwoordigheid. Dankie vir die liefde en dankie vir die genade vir elkeen van ons. In die naam van Jesus Christus. Amen.